Spirit, move.
schakelen weer samen met die keier. Die keier wereld is dramatisch veranderd. Dat is voor ons allemaal een beetje van een aanpassing. Maar het is zondagochtend en so blij jy is hier. Alhoewel ons hierdie nou so 'n paar dagen voor die tijd opgeneem het, om alles recht te kan hê vir volgende. So, intussen weet ek die president weer gepraat met ons en misschien het daar nuwe nuus gehoor. Misschien is daar goeie nuus. Maar al wat ek van seker is, is dat Jesus Christus is die goeie nuus. En as jy as gesin saam met ons is vanoggend, is jy op die plek waar die Here kan inspraak lewer. En baie, baie dankie dat jy moeite gedoen het om hier te wees. Kuier saam met ons. Nee, onderkant van die uitsending is daar plek waar jy daar op die kommentaar kan lewer. Laat weet ons as jy hier is en deelneem, want het sal lekker wees om ook van jou te hoor. Mag jy volgend verryk en geestelik gebou word. Maar as jy behoefte het, emotioneel, fysies, is jy so welkom om ons in verbinding te tree. Gebruik die gemeente se WhatsApp nommer of maak contact met een van die pastoor. Jy is regtig baie, baie welkom. Ons wil graag vir jou help waar ons kan. Al wil jy net gesels, al wil jy net jou behoefte ons bekend maak en ons sal 'n plan maak om op een of ander manier by jou uit te kom, maar asseblief maak met ons contact, want dit sal vir ons regtig goed en belangrik wees. Mag jy as julle gesin ook volgende die aanbiddingsdiens geniet en sommer lekker saam sing. Maar gebruik dit as 'n geleentheid om te kan connect en saam met ons die naam van die Here groot te maak. Ek wil saam met ons 'n gebed doen. Ons sien uit na die woord wat Dr. Vincent vir ons gaan bring. Hy fokus volgens 'n bietjie op die eindtyd, want ons in Christus is ons toekoms vas tot aan die einde van tyd. En mag jy volgende op die woord gebou en verryk word. En ons sien uit daarna om te hoor wat die Here vir ons ook deur hom wil sê. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U in beheer is. Dankie dat U betrokke is. Dankie dat U ons lewens in die hand hou. Dat U nie gespanne is oor die toekoms nie, dat U nie onseker is oor wat moet gebeur nie. Dat al vrees ons, Here, is U ons krag en ons sterkte. En ons swakheid is U sterk. En maak nie saak wat ekonome en wêreldleiers sê nie. Ons weet U is uiteindelik in beheer. Ons hande, ons lewe is in U hande. Ons hand is in U hande. Here, ek wil bid vir elke persoon wat na hierdie uitsending luister. Enigiemand wat geraak gaan word. Ek bid dat hulle bewus sal wees van die teenwoordigheid. Bewus van die stem van die Heilige Gees. Dat die inset en inspraak lewer. Dat die goedheid en guns mense se lewens aanraak. En mag hierdie diens mense bou en dat weer nader en U laat groei. In Jesus naam. Amen. Kan nie so
Ek vertrou dat julle die aanbidding geniet en dat jy die teenwoordigheid van die Here ervaar het, ook daar in jou huis. Nou, voordat ek vanmorgen met jy gesels in die woord van die Here, wil ek graag net gou-gou beklemtoon dat as daar enig iemand is wat behoefte het en nood het om gehelp te word met kos of enige basiese noodsaaklike lewensmiddele, dan wil ons u uitnooi en u aanmoedig om met vrymoedigheid met ons kontak te maak. Die beste manier in daardie geval is om 'n WhatsApp te stuur na die kerk se WhatsApp nommer toe en vir ons presies daarin te sê wat u nodig het, want dit help ons om dit te kry en dan ook met u van binding te tree daaroor. Ons wil u baie baie graag help. As daar enige ander hulp of iets nodig is of gebed nodig is of bietjie raad of advies, is u welkom om enigiemand van ons pastore te skakel. Die nommers kom weer op die skerm en is ook op die nota gedeelte in die uitsending wat u op die oomblik besig is om te kyk. En dan wil ek ook van my kant af net sê baie baie dankie vir diegene wat gereageer het en vir ons boodskap gestuur het en gesê het as daar mense is wat hulp nodig het, kontak ons, ons wil graag ook help. Ek wil net vir jou sê, ons waardeer dit. Dit is die liggaam van Christus, waar ons mekaar help, en daarom wil ons seker maak, dat niemand van ons gemeente, wat saam met ons aanbid, of saam met ons kerk toe kom, in hierdie tyd, swaar kry, en kan weet dat daar is medegelowiges wat omgee en help. En ek sê baie, baie dankie, mag die Here jou ryklik seën, vir jou vrygewigheid, jou gehoorsaamheid, en jou beskikbaarheid vir hom in hierdie dag. Nou, ek wil vanmôre met u praat oor iets wat die Here my hart losgemaak het na Goeie Vrydag en Opstanding Sondag. Terwyl ek voorberei het vir die nagmaalbediening en daar iets in my hart gebeur, en ek voel die Here druk in my hart dat ek met ons gemeente daaroor moet praat, en ek wil vanoggend daaroor begin praat. Vanoggend en volgende week, en miskien is daar dan ook nog een daarna. Vir eers is dit net die twee, maar ek ken myself ook nou al en ek het al so 'n idee, en ek dink daar sal twee weke later dalk weer iets wees daar rondom. Ek wil vanmôre met jou praat oor Jesus Christus, die komende koning. Terwyl ek dit nogmaal voorberei het, het dit uitgespring en dit nie te my hart vasbevat het, dat Jesus is nie die een wat ons gesterf het aan die kruishoed van Golgotha nie, en of ons versoening bewerkstellig het nie, maar Jesus is ook die een, nie net die een wat opgestaan het op die derde dag, triomfantelik oor graf, dood en hel nie, en leef vandag tot in ewigheid nie, maar Jesus is ook die komende koning. Nou, hoekom is dit belangrik? Nou, dit is belangrik, want as ons dit verstaan en dit deel van ons lewe is, dan beïnvloed dit ons verhouding met hom, ons verhouding met ander mense en hoe ons leef. En as ons daar die woord van die Here gaan kyk, dan sien ons dat daar is nogal baie geskryf, opgeteken rondom die wederkoms van die Here Jesus Christus wanneer hy weer gaan kom. Nou, dit is baie interessant dat so een uit elke 30 verse in die Bybel verwys na sy wederkoms. 216 hoofstukke van die Nuwe Testament is daar 300 verwysings na sy wederkoms. Daar's uit 4 Nuwe Testament geskrifte wat geen verwysing het na sy wederkoms nie. En dan is dit ook belangrik dat daar is 8 keer meer verwysings in die Bybel na sy wederkoms as na sy eerste koms. En dan het Jesus self baie lering gegee daaromtrent, want hy wou seker hê dat sy navolgers moet presies weet met betrekking tot sy wederkoms, die gebeure daar rondom, en hy wil nie hulle moet onkundig wees nie, hulle moet gereed wees, en hulle moenie toelaat dat hulle mislei word nie. So ek gaan vanmôre fokus op dit wat Jesus geleer het. Nou, ek onthou 45 jaar terug het ek
studie gedoen rondom die wederkoms en ek het baie gelees, baie mense se boeke gelees, akademici se goed gelees en op die einde van die dag was ek so die mekaar soos 'n teermannetjie op 'n smartie. En terwyl ek daaroor bid, praat die Here met my en die Here sê vir my ek het nie nodig om meer te weet as wat in die Bybel staan en ek wil vandag vir dit ook vir jou sê. Jy het nie nodig om ander mense se opinie te lees en ander mense se spekulasie te lees nie. En ek gaan ook nie probeer jou my opinie te gee. Ek gaan net vir jou probeer vandag wys wat sê Jesus daaroor. En dis al wat ons hoef te weet. Sy lering is die basis, is die fondasie aangaande sy wederkoms. En hy het vir ons gesê wat nodig is en wat ons moet weet en die res hoef ons nie te weet nie. Jammer, ek weet daar's baie wat jy wil weet. Maar die res hoef jy nie te weet nie. Jy hoef net te weet wat Jesus wil hê jy moet weet oor sy wederkoms. Nou wat het Jesus geleer? Wat het hy beklemtoon? Hy het beklemtoon dat sy wederkoms verseker gaan plaasvind. Verseker gaan dit gebeur. Ons moenie daaroor twyfel en daaroor onseker wees nie. Ons geloof in Jesus Christus is onlosmakelik verbind aan ons geloof in sy wederkoms. Jy kan nie die twee skei. 'N mens kan nie sê jy glo in Jesus, dan glo jy nie hy gaan weer kom nie. Dit is onlosmaking van mekaar. En die impak wat dit ons lewe moet hê, die bewustheid wat dit ons lewe moet bring, moet regtig 'n positiewe gevolg hê. Voordat ek by dit uitkom, wil ek vanmôre net sê ek wil jou uitdaag om 'n bietjie jou geloof in Christus ook 'n geloof in sy wederkoms te maak. En dat jy nooit weer die twee sal skei nie. Miskien vra jy vanoggend maar hoe kan ek glo in die wederkoms? Hoekom glo jy in die wederkoms? Dan gaan ek jou môre vertel hoekom glo ek in die wederkoms. In die eerste plek glo ek in die wederkoms omdat ek daarvan in die Bybel lees. Die Bybel is die mees betroubaarste, gesaghebbendste boek in die wêreld wat gaan oor God se selfopenbaring wat ons leer aangaande God, wie en wat hy is en wat hy doen en alles wat daarmee saamgaan en ek wil nie in detail ingaan. En ons kan die Bybel vertrou. Die Bybel het die toets van die tyd deurstaan. Daar was vele aanslae, pogings om hom te diskrediteer, maar elke keer het die Bybel bo uitgekom en kan ons glo wat in die Bybel staan. So ons kan ook dit wat in die Bybel staan letterlik neem en ons kan glo dat Jesus gaan weer kom. In die tweede plek glo ek dat Jesus gaan weer kom want al die beloftes van sy eerste koms waarvan ons lees in die Ou Testament het waarheid geword. Het vervul geword in en deur sy eerste koms 2000 jaar gelede. Nou, die Here Jesus, hulle het die Ou Testament as hulle Bybel gehad, as ek dit so kan noem, en die Jode van vandag wat nie in Christus glo, die Ou Testament is nog steeds hulle Bybel en hulle hou nog vas aan daai beloftes. En daarom sal hulle nog by die klaagmuur staan en bid, want hulle wag en hulle vertrou dat Jesus gaan weer kom. Nou Matteus gaan hy sy pad uit om spesifiek die Jode te oortuig dat Jesus Christus, die Messias, het gekom. En hy gaan hy sy pad uit om na elkeen van hierdie beloftes wat ons kry in die Ou Testament te vat en vir die Jode te wys wat is vervul in Christus. En uit Matteus uit leer ek dat elke belofte aangaande sy eerste koms is vervul. En daarom kan ek ook glo dat elke belofte van sy tweede koms sal ook vervul word. Want hy is 'n waarmaker van sy woord. Paulus skryf dat in elke belofte van God is ja en amen is waar in en deur Jesus Christus. Derdens glo ek in die wederkoms. Omdat elke belofte wat Jesus gemaak het tydens sy aardse lewe en bediening het hy vervul en is nog steeds besig om vervul te word totdat hy weer kom behalwe een belofte. Nou gaan ek vandag daardie beloftes doen. Die eerste belofte wat hy gemaak het en dit is 'n opsomming van sy beloftes, so jy kan baie van sy kleinere beloftes onder hierdie verskillende kategorieë insit, is dat hy gaan sterf en hy gaan weer opstaan. Ons weet dit het gebeur.
dat hy gaan terug na sy vader toe, hy gaan vir ons intreen, hy gaan ons vlek voorwe. Ons weet, dit het gebeur dat hy terug gaan, en ons weet ook, volgens Hebreërs, dat hy is besig vir ons in te tree, volgens Johannes, hy is besig om vir ons plek voor te berei. Dat hy gaan die Heilige Gees stuur, dit het gebeur op Pinksterdag, het hy die Heilige Gees gestuur, en is hy nog steeds besig om die Heilige Gees te stuur na die aarde toe, en die Heilige Gees uit te stort op mense se lewens, en vandag nog steeds ontvang mense die Heilige Gees, word hulle gedoop en vervul met die Heilige Gees. So hierdie belofte is vervul en is nog steeds besig om vervul te word. Hy het ook beloof dat sy volgende sal groter dinge doen as hy en meer doen as hy. En daar is dokumentatie oor 2000 jaar van groot dinge wat sy volgende gedoen het onder leiding van die Heilige Gees, die kracht van die Heilige Gees, met die toerusting van die Heilige Gees, wonderwerke gesien gebeur het. En dit is alles saam is dit meer as wat Jesus gedoen het tydens sy aardse lewe en sy bediening. Hy het ook sy volgelinge verseker dat hy sal met hulle wees tot aan die einde, totdat hy weerkom. Nou, ek en jy ervaar vandag, hoe is hy nog steeds teenwoordig, hy is by ons en hy is elke dag daar vir ons. Dit is my gebed dat jy dit ook so sal ervaar. Dat hierdie belofte nie net in ander mense se lewens vervul is nie, maar ook nog steeds in my en jou lewe vervul word. Die enigste belofte wat nie vervul is nie, is die belofte aangaande dat hy weer gaan kom. Maar in die lig van al die ander beloftes wat hy vervul het, weet hy, hy gaan hierdie belofte ook vervul. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy kan seker wees, hy gaan weer kom. En of jy dit glo of nie, hy gaan kom. So, as ek jou goeie raad kan gee, glo in sy wederkomst. Maak een deel van jou lewe en leef in afwachting. Ek onthou as 'n kind het die groot mense mekaar gegroet op 'n sonoggend gesê as die Here vertoef om te kom, dan gaan ons mekaar vandaan weer sien. Of as die Here vertoef om te kom, sien ons mekaar volgende Sondag. Vir ons het op Vrydag aan die jeugdienste gehad, sien ons mekaar Vrydag aan, vir Dinsdag aan die bidtiere gehad, sien ons mekaar Dinsdag. En ek het groot geword, waarin 'n verwagting en 'n geloof in my hart posgevat het, dat Jesus kom weer. En ek vertrou, dit gebeur vandag ook in jou lewe. Jesus beklemtoon ook in sy lering dat niemand weet wanneer hy gaan kom nie. En ek wil het vanmôre beklemtoon. Nie ek, nie jy, niemand. Maak nie saak wie hulle is. Maak nie saak wie hulle voorgee hulle is nie. En sê hulle is nie. Niemand weet wanneer Jesus weer kom nie. In Matteus 24 vers 36 lees ons, Jesus sê, maar niemand weet wanneer daardie dag en uur kom. Nie die engele in die hemel nie en ook nie die seun nie. Net die Vader weet dit. Markus 13:32-33, maar van daardie dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele in die hemel of die seun, maar net die Vader. Pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. So niemand weet nie, en omdat niemand weet nie, beklemtoon Jesus dat ons voortdurend in 'n staat van gereedheid moet leef. En hy beklemtoon ook dat dit ons elkeen se persoonlike verantwoordelikheid is om te sorg dat ons gereed is wanneer hy weer kom. Ons is vooraf gewaarsku, ons is vooraf ingelig en geleer daaroor uit sy woordheid, en dit is onlosmaaklik deel van Jesus Christus dat hy weer kom, en daarom het ons verantwoordelikheid om alles in ons vermoë te doen om te sorg dat ons gereed is
dat wanneer hy weer kom. En daarom vertel hy 'n paar verhaaltjies wat ons lees, Matteus 24 en 25, gelykenisse, onder andere een van die bruide, waarvan 5 dwaas en 5 wys was, 5 wat gereed was en 5 wat nie gereed was, en hoe dat die koms van die, vir sy koms, mense onvroed sal betrap, as hulle nie gereed is. Vir hulle wat gereed is, sal het 'n blye dag wees, 'n dag van feesvierend en blydskap. Vir hulle wat nie gereed is, sal het 'n tranendal wees, van hartseer en spyt, maar het sal vir ewig te laat wees. Jesus beklemtoon ook dat sy wederkoms gaan onverwags en skielik wees. En hy vergelyk dit met die onverwagtheid van 'n dief in die nag. Maar hy sê soos 'n dief in die nag, wat nie voorspel kan word nie, sal sy wederkoms wees. En daarom moet ons gereed wees. Matteus 24 vers 44 sê, daarom moet julle ook gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Daarom is dit so belangrik, dat ons moet leef met 'n bewuste, dagelikse bewuste wederkomsverwagting in ons lewe. Want ons wederkomsverwagting help ons om te fokus en gemotiveerd te bly. Gefokus te bly op ons verhouding op die Here en hom te behaag en te doen wat hy wil hê ons moet. Gemotiveerd te bly om diensbaar vir hom te wees, instrument in sy hand te wees en hom toe te laat om ons te gebruik om sy koninkryk hier op aarde te bou en te vestig. Sonder wederkomsverwagting, wat bewustelik deel van ons daaglikse lewe is, is het maklik om ons toewyding te verslap, is het maklik om in ons diensbaarheid aan God te verslap, en voordat ons self kry, fokus ons nie meer op God en ons verhouding op en dan nie, maar het ons fokus na onsself gedraai, op ons eie genot en plesier, dit wat tot ons gerief is, dit wat ons aardse behoeftes bevredig. Lukas 21 vers 34-36 word Jesus aangehaal deurdat hy gesê het, wees op julle hoede dat julle gees nie deur onmatige etery en drinkery en deur die sorge van die lewe afgestom word nie, en dat daardie dag julle nie onverhoed soos 'n vangnet oorval nie. Daardie dag sal skielik op al die bewoners van die hele aarde neerkom. Maar wees waaksaam en bid altyd deur dat julle die krag kan ontvang en deur al hierdie dinge wat gaan gebeur behoue deur te kom en om voor die seun van die mens te verskyn. Ek wil dit vanmôre met al die erns in my hart beklemtoon. Jesus gaan weer kom. Hy het ook beklemtoon dat hy gaan weer terugkom in persoon. In Johannes 14 vers 13 word hy aangehaal waar hy sê, en as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Handelinge 1 vers 10 tot 11 lees ons, en toe hulle nog stip na die hemel kyk terwyl hy weggaan, staan daar twee manne in wit klere by hulle wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Jesus gaan weer terugkom. Hy gaan terugkom in 'n fisiese manier soos wat hy op aarde geleef het na sy opstanding, waarin hy 40 dae met die disippels saamgeleef het en mense hom gesien het en kon bevestig dat dit is hy wat opgestaan het. En dan is dit so belangrik dat hy gaan terugkom op 'n manier wat ek en jy hom sal kan identifiseer. Ons sal hom kan identifiseer aan die merke in sy hande, merke in sy voet, die merke in sy hoof van die doringkroon. En ons sal weet dat het Jesus is wat weer teruggekom het. Openbaring 1 vers 7 sê, let op, hy sal op die wolke kom en elke mens sal hom met sy eie oë sien.
selfs hulle wat hom destyds doodgemaak het, sal hom sien. Ek wil vanmôre jou bemoedig en vir jou sê, dat Jesus Christus gaan weerkom. Hy gaan kom om sy bruid te kom haal. Volgende week meer daarvan. Hy gaan kom om die wat hom aangeneem het as hulle persoonlike verlosser en saligmaker, die wat in 'n verhouding met hom leef, die wat hulle bes gedoen het om sy wil te doen en instrument in sy hand te wees en vir hom diensbaar te wees, gaan hy kom haal en hy gaan hulle na hom toe neem en hy gaan hulle beloon. Volgende week ook meer daarvan. Maar hy gaan daarna ook kom om met Satan en al die magte van duisternis af te reken en ook hulle wat hom verwerp het, hulle wat nie in hom geglo het nie, te oordeel. My gebed is dat jy deel sal wees van die bruid van Christus, dat jy 'n bruid sal wees wat gereed is vir wanneer hy jou kom haal om met hom te wees. Volgende week praat ek met u oor die vraag wat eerste Christene gehad het rondom die wederkoms en wat Paulus probeer beantwoord het deur sy briewe wat hy aan hulle geskryf het. Kom ons bid saam. Here, ek bid nou vir elkeen wat vanmôre na hierdie boodskap geluister het, dat u deur die werk van die Heilige Gees dit sal lewendig maak in hulle hart. Here, dat dit in hulle hart vasgegraveer en gegiet sal word. En Here, dat hulle van hierdie dag af sal leef ook met 'n wederkomsverwagting. Here, dat hulle nooit weer die wederkoms sal verskraal of die wederkoms sal een kant toe skuif, dink dat dit nooit gaan gebeur nie, maar Here, dat hulle 'n nuwe bewuslike ervaring en belewing sal hê op 'n daaglikse basis dat U gaan weer kom. Here, my gebed is dat U elkeen sal seën, dat U elkeen op 'n besondere wyse in hierdie week sal lei en Here, dat U ons sal help om in alles wat ons doen, U naam groot te maak en eer en lof aan U te bring. En ons dank U daarvoor. Amen en amen. Nou, ons gaan nou gaan ons afsluit met die koorvers wat ons laas week ook gesing het. En ek het net gevoel, ach, kom ons sing het net weer. Dit is daardie lied wat sê, ek wil gereed wees as Jesus kom. Ek hoop dit is jou lied vanmôre, dis my lied. Ek wil gereed wees en ek wil vanmôre sing. En ek wil dit vanmôre verklaar en vir Jesus ook sê, Here, ek sien uit na jou wederkoms. Ek wil gereed wees. Mag die Here julle ryklik seën in die res van hierdie dag. Amen. Ja, ek hoop jou gedagtes is geprikkel en jou jy's geestelik verryk. Ek hoop daar's weer 'n nuwe verwagting en 'n uitsien. En jy besef weer wat 'n geweldige betekenis daarin is om kind van die Here te wees. Nie net vir nou nie, nie net vir hierdie oomblik nie, maar vir ewig en ewig. En dat God reeds lank al vooruit beplan hoe hierdie wêreld se bestemming gaan wees en ook my en jou bestemming gaan wees. Ek hoop dat nuwe hoop, nuwe vreugde in jou hart. Ek wil weer 'n beroep op jou doen om getrou te wees. Ons besef dat baie mense in hierdie tyd onseker is oor waar hulle eie inkomste vandaan gaan kom, maar as gemeente het ons ook nodig en die koninkryk van die Here het ons ook nodig dat u getrou sal wees terme van dit wat u saai en die belegging in die koninkryk. Die tiendes en bydraes kan jy nog steeds gee deur elektroniese oorbetalings te doen of SnapScan. Ons sal aan die einde van hierdie uitsending sal die bankbesonderhede daar wees en kan jy nie daarvan gebruik maak. Mag jy in jou gesin in die week wat voor lê heeltyd sonder 'n oomblik se twyfel weet dat die Here is met julle. Hy is deel van wat julle deurgaan en hy stel regtig ook in julle belang. Mag die seën van die Here elke tree van hierdie week saam met julle wees. Totsiens, tot volgende week. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees.
come home. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Kom aan die bos. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, vir sy grote naam. Kom voor hem.
half in the heart.